sê, Sannie saam. 7 sakke sout sleep. 7 sakke sout is swaar, so waar. Voorsitter, dames en here, ons almal ken hierdie tongknoper hoe arme Sannie gesukkel het. Wat Sannie egter nie geweet het nie, is hoe belangrik en magtig daai 7 sakke sout is. Sout is een van die belangrikste hulpbronne in die wêreld. Nie net word gebruik vir smaak en voedsel nie, maar vir soveel meer. Ek, Chrisley Swanepoel, weet dat 'n korreltjie sout is klein, maar magtig. En vandag gaan ek vir julle daarvan 'n bietjie oortuig. Die eerste superkrag van sout is dat dit noodsaaklik is vir mense en diere om te oorleef. Sonder sout kan ons liggame sekere funksies glad nie uitoefen nie. Volgens die Wêreldgesondheidsorganisasie is sout noodsaaklik om jou senuweeseine in jou liggaam oor te dra, om jou spiere te laat werk en om die skaal van sure reg te hou. Dit kan jy lees in die artikel getiteld Natriumreduksie, wat op 7 Februarie 2025 wat op die WHO se webtuiste gepubliseer is. Hier bevestig hulle dat jou liggaam werklik sout nodig het om te oorleef. Maar jy hoef slegs 5 gram per dag in te neem om die nodige funksies te kan verrig. Sien, 'n klein korreltjie sout is magtig. Alhoewel dit vir ons noodsaaklik is, is dit belangrik om nie te veel in te neem nie. Papa moet dit 'n bietjie onthou wanneer papa ekstra sout oor mamma se kos gooi. Sout se tweede superkrag is dat in die verlede was dit 'n teken van mag en rykdom, omdat dit nie so maklik was om in die hande te kry nie en ook 'n verskeidenheid gebruike gehad het. In die artikel was dit baie waardevol. In die artikel Die storie van sout van 27 Mei 2025 wat op history.com se webtuiste gepubliseer is, is sout gebruik as betaalmiddel. Selfs die woord salaris kom van sout af. Sjoe, 'n korreltjie sout was so belangrik dat dorpe ontstaan het en mense doodgemaak is, net vir dit. Dis dus die definisie van magtig. Gelukkig vir ons is vandag baie makliker om sout in die hande te kry. Maar ek dink ons Suid-Afrikaners sal enige tyd 'n oorlog maak vir 'n lekker stukkie biltong met sout op. Die derde superkrag van sout is dat dit 'n groot rol speel in die vervaardiging en instandhouding van die verskeidenheid produkte. Julle weet daardie mees veelsidige toekenning wat gereeld by prysuitdelings uitgedeel word. Sout sou verseker elke jaar daarmee weggeloop het. Volgens Sika Salt, 'n reuse soutverskaffer, se webtuiste op 2 Februarie 2026, is sout 'n kritiese bestanddeel wat daaglikse lewens- en wêreldaktiwiteite beïnvloed. Hulle verskaf sout vir die voedselbedryf, vir die maak van mediese produkte, om glas en papier te vervaardig, om water te suiwer en om sneeu vanaf paaie te verwyder. Dit klink soos die wêreld se eie superbestanddeel. Soos julle kan sien, maak elke sout 'n reuse verskil in ons alledaaglikse lewens. Klein, maar verseker magtig. Voorsitter, dames en here, dit is duidelik dat ons nie sonder sout kan lewe nie. Nie net gebruik ons dit om ons eie liggame te onderhou nie, maar ook in 'n groot verskeidenheid produkte wat ons elke dag gebruik. Nou vandag glo ek julle kyk nou ander oor na die wit korreltjies in die soutpotjie. So Sannie, bring maar daai 7 sakke sout. Ek sal jou help dra. 'n Korreltjie sout mag dalk klein wees, maar dit is verseker magtig. Dit was jammer net weer. Moet nooit iets kleins onderskat nie.